Goeiedag graad 12's en baie welkom by die heel laaste episode van Lewenswetenskappe. Hierna hoef jy nooit weer na my stem op 'n video te luister nie, maar kom ons gaan gou deur vraestel 2 se dinge om net seker te maak jy het alles wat jy nodig het vir jou laaste lewenswetenskap vraestel. So net gou weer jou afbakening. Ons kyk in vraestel 2 na DNA of DNS en die kode van wat die kode van die lewe is. Dit is nou 27 punte. Meiwise, genetika en oorerwing. Onthou die oorerwing gaan gepaard met die verskillende kruisings wat ons moet doen en dan evolusie. So jy sal sien genetika en evolusie 'n baie groot gedeelte van die vraestel. So maak asseblief seker dat jy baie mooi hier voorberei. Ek herinner jou net weer aan die eksamenriglyne aan die begin van elke hoofstuk. Ons het dit ingeplak saam met meeste van jou notas en dit is baie belangrik dat jy daarna kyk en spesifiek daarop fokus. Gebruik 'n highlighter of mark dit af as jy klaar is met 'n sekere deel, dat jy dit afmark en seker maak jy het dit geleer, dat jy aan die einde van die hoofstuk kan sien of jy by alles op jou eksamenriglyne uitgekom het. Dan net vinnig weer soos in vraestel 1 se recap, dat jy net 'n paar dingetjies moet onthou. Hierdie is bloot net 'n recap. So ek gaan definitief nie deur alles gaan nie, ons raak nie alles weer aan nie, maar ek herinner jou net aan 'n paar baie belangrike goed, wat gewoonlik lekker baie punte tel, so ja, hierdie is net 'n recap, moet asseblief nie goed uitlos wat ek nou nie hier noem nie. Net soos met vraestel 1 is jou terme ongelooflik belangrik, veral by genetika en evolusie. Ons sien dit baie in afdeling A, maar dit kan ook op ander plekke voorkom waar jy definisies moet gee of sekere verskille moet verduidelik. Ek herinner jou net weer aan eksperimente en ondersoeke, daar moet altyd van hulle in die vraestel wees. So maak seker jy weet hoe om 'n grafiek te teken, wat is die afhanklike en onafhanklike veranderlikes, gedeeltes van 'n eksperiment, hipotese, gevolgtrekking, daai tipe van ding. En dan moet asseblief nie dink as hulle 'n grafiek gevra het in die vraestel 1 dat hulle dit nie weer kan vra in vraestel 2 nie. So maak seker dat jy voorberei is. Onthou altyd jou opskrif van 'n grafiek of 'n skets wat jy moet teken of enige so iets, 'n opskrif. By 'n grafiek se opskrif moet albei veranderlikes in die grafiek se opskrif genoem word. Maak seker jy teken die regte tipe grafiek. Onthou dat jou x-as en jou y-as 'n byskrif moet hê met die eenheid in hakies waarin jy sou meet as dit ietsie soos miljoen jaar gelede is of daai tipe van ding, afstande, enige mates moet dan in hakies gegee word. Goed, dan onthou om alle sketse met byskrifte en funksies van die dele te leer. Hier is nie soveel sketse soos in vraestel 1 nie, maar ek kyk spesifiek na iets soos meiwise of fases, dat jy daardie sketse baie mooi kan identifiseer aan watter fase dit behoort, maar ook dele daarvan kan benoem. Hierdie sluit mooi aan by die terme, ons kyk na sentromeer, sentriool, dat jy nie daai met mekaar verwar nie. Kyk mooi dat jy sien waar is die selmembraan en kernmembraan, daai tipe van goed, en dan natuurlik is hulle baie lief vir 'n sketsie oor die bou van DNA of dan die nukleotied bietjie meer spesifiek. En lees asseblief jou vrae baie mooi. As hulle net vra vir die letter, dan kan jy net die letter gee, as jy dan die naam gee, gaan jy nie die punte kry nie. As hulle vra vir die letter en die naam, dan is dit 'n 2-punt vraag. So lees asseblief baie mooi wat hulle van jou verwag en hoe jy dit moet beantwoord, dat jy nie onnodige punte verloor, net omdat jy nie die instruksies gevolg het nie. Goed, dan kyk ons na DNA, is die eerste gedeelte. Maak seker jy ken die funksie van DNA, die bou daarvan, die ligging waar dit voorkom. Onthou by eksamenriglyne is daar verskillende plekke waar ons DNA vind. Alles wat jy moet weet is of in jou notas of op jou eksamenriglyne, maar sorg asseblief dat jy DNA baie mooi ken. Dit is redelike eenvoudige straightforward punte.
Dan die basispare van die stikstofbasisse, cytosine, guanine, adenine en thymine, net om gaga weer te onthou wat hoort by wat. C vir car in the garage is cytosine saam met guanine en apple tree is adenine saam met thymine. Moet asseblief nie dit verwar nie. En dan moet ons weet, die boustene van DNA is nukleotiede en dit bestaan uit fosfaatgedeelte, stikstofbasis, deoksiribose suikergedeelte, deoksiribose natuurlik, want ons is besig met DNA, waar ons met ribose werk by RNA. Dan word dit aan mekaar gehou deur waterstofbindings en die gedeeltes van die DNA dra die oor erflike inligting, die gene gedeelte, maar DNA bevat ook die gekodeerde inligting vir proteïensintese, so dit speel ook 'n belangrike rol dan daar in proteïensintese. Goed, dan het ons RNA, ons kry twee tipes RNA, mRNA, onthou net ek skryf mooi dit vir jou uit. mRNA staan vir messenger RNA, maar in 'n vraestel kan jy dit ook in Afrikaans skryf wat dan 'n B sal wees vir boodskapper RNA. En tRNA of transfer RNA wat dan ook met 'n O voorgestel sal word vir oRNA of oordrag RNA. Die ligging is ook hier belangrik. Onthou as ons met DNA werk, is dit in die selkern, maar mRNA kan van die selkern af uitbeweeg na die sitoplasma. tRNA wat dan daar 'n rol gaan speel in translasie by die ribosome. So maak net baie mooi seker dat jy al hierdie nukleïnsure hulle ligging kan identifiseer of van 'n skets af of dit dan net kan noem. Dit is ook belangrik dat jy die verskille tussen DNA en RNA ken. Goed, soos die suikergedeelte is deoksiribose in DNA, maar ribose in RNA. Die basisse het verskillende tipe, daar word die thymine met uracil vervang. So, let asseblief op na DNA en RNA se verskille. En dan sommer net in die algemeen, onthou asseblief as ons vra, tabuleer die verskille. Dit is baie belangrik dat jy 'n netjiese tabel teken, 'n opskrif vir elke kolom en dan jou goedjies onder dit. Maak ook seker dat jou redes by mekaar pas. So jy kan nie sê deoksiribose suiker by DNA en dan aan die RNA kan skryf jy oor uracil nie. So dit moet ooreenstem met mekaar. Dan 3 prosesse in hierdie hoofstuk wat ons baie goed moet ken, is DNA replisering. Dit gebeur altyd tydens die interfase van mitose of meiose. En dan sê ek daar vir jou, leer dit net so. Dit is in jou boek uiteensetting gehad. Ons het ook in 2 of 3 voorbeeldvraestelle het ek vir jou die memo gegee dat jy presies kan sien waarvoor word daar punte gegee. Jy leer dit net so. Hier praat ons van die dubbelhelix wat losdraai en die waterstofbindings wat dan breek, swak waterstofbindings. Maak asseblief seker dat jy die regte terme gebruik. Dan ook die proses van proteïensintese. Daar was sketse daar betrokke. Weer eens let asseblief baie mooi op na die ligging van goed. Dit begin in die selkern waar die DNA die boodskap gee, of die DNA die templaat gee vir die boodskapper RNA, of die mRNA, en dit word dan uit die selkern gevat na die ribosome toe. So, proteïensintese word opgedeel in 2 prosesse, transkripsie en translasie. Transkripsie is waar die mRNA dan gevorm word met die DNA as templaat, en dan translasie is waar ons nie meer praat van die basis 3 talle soos by DNA en mRNA nie, maar hier praat ons nou van die codon en die antikodon. So kyk net mooi dat jy weet op watter string sit die codon en op watter string sit die antikodon, en dat jy besef dit is in groepies van 3 nog steeds gedeel. En dan noem ek vir jou die sketse. Ons het 'n hele paar sketse gehad en hulle is lief daarvoor om met 'n skets te vra. Jy moet dan aan die skets kan agterkom, is ons nog binne in die selkern dat dit by transkripsie is, of is ons al buite besig by die ribosome dat dit meer na translasie se kant toe gaan, en die proses van translasie wat daar bespreek moet word. Weereens ken jou byskrifte, jy moet weet met watter proses ons nou besig.
dat jy die vrae so goed as moontlik kan beantwoord. Dan meiose. Meiose se doel is vir die vorming van haploïde geslagscelle. Geslagscelle tel dan as spermselle of ovumselle en haploïd altyd halfte is afgehap, so dit het net 'n halfte van die kromosoomgetal. Dit is wat ons daar wil doen. So dit is 'n delingsproses. Onthou ons kry uitruiling van oorkruising en dan word genetiese materiaal uitgeruil. Dit is waar ons die donker kromosome kry met 'n ligte gedeeltetjie in of die ligte kromosome met 'n donker gedeeltetjie in. Maar hierdie uitruiling of oorkruising wat lei tot uitruiling van genetiese materiaal en die halvering vind al in meiose 1 plaas. So reeds daar word die kromosoomgetal gedeel in 2. Dan ek kan nie die fases en die sketse om daarby te pas genoeg beklemtoon nie. Elke fase is so belangrik dat jy die sketsie kan erken aan watter fase dit behoort. So jy gaan spesifiek kyk na die kromosome. Eerstens gaan jy moet bepaal, is dit profase, anafase, metafase of telofase. En dan gaan jy moet kyk, is daar dubbel kromosome? Sê nou maar, jy kan agterkom die kromosome lê op die ewenaar, so dit moet metafase wees. Dan moet jy kyk, is dit enkel kromosome wat daar lê? Dan weet ons is in meiose 2 of is metafase 2 dan, of is dit nog steeds homoloë pare wat weerskante van die ewenaar lê? Dan weet ons is nog by meiose 1 wat dan metafase 1 sal wees. So in die eerste plek moet jy jou fases ken en weet hoe om 'n skets te herken wat aan daai fase behoort, en dan moet jy gaan kyk na die kromosome. As hulle nog in pare is dit meiose 1, so as die pare op die ewenaar lê of 'n heel kromosoom beweeg na die kante toe tydens anafase, dan weet jy ons is nog met meiose 1 besig. Wanneer dit enkel kromosome op die ewenaar is en net 'n gedeelte, 'n kromatied wat na die kant toe beweeg, dan weet ons is besig met meiose 2. So ja, kyk asseblief net baie mooi daarna. Dan gaan jy ook moet in 'n tabel vergelyk meiose 1 en meiose 2 met mekaar en die verskille daar. Onthou asseblief die oorkruising is vir genetiese variasie om te maak dat jy op die ou einde van meiose sit met 4 nie identiese dogterselle. Ons wil nie hê hulle almal moet dieselfde lyk nie. Onthou, daai 4 selletjies gaan byvoorbeeld 4 spermselletjies wees. En ons wil nie hê die 4 spermselletjies moet dieselfde lyk nie. So dit gaan daaroor genetiese variasie. En dan het ons 'n hele paar voorbeelde deurgewerk in klasaktiwiteite, hersieningsvragies, die rekordeksamen wat ons deurgewerk het oor die hoeveelheid kromosome aan die begin en aan die einde van meiose. So hulle gaan vir jou 'n prentjie gee wat in sê nou maar metafase 1 is en hulle gaan vra wanneer hierdie hele meiose proses verby is, met hoeveel kromosome gaan ek dan sit. As jy kan sien die prentjie is in meiose 1, dan gaan jy eindig met halfte van daardie getal. Hulle kan ook vir jou 'n prentjie gee wat aan die einde van meiose is, sê nou maar anafase of telofase van meiose 2, en vir jou vra met hoeveel kromosome is daar aan die begin van meiose, en dan moet jy natuurlik die getal gaan maal met 2. So kyk asseblief net daar na die voorbeelde, dit is maar die beste manier om dit vir jouself uit te figure. Dan genetika en oorerwing, ietsie wat ek net baie oplet is dat jy nog steeds nie 100% weet wat mutasies is nie, so 'n geenmutasie beïnvloed die volgorde of die tipe van die stikstofbasisse of nukleotiede. So as die volgorde van die stikstofbasisse nie meer dieselfde lyk nie, dan beteken dit die DNA basisse of die DNA boodskap is verkeerd oorgedra byvoorbeeld, en dan gaan jou stikstofbasisse se volgorde nie dieselfde lyk nie. Dit gaan dan kodeer vir 'n ander kodon, en dit gaan 'n ander antikodon daaraan laat heg, en dit gaan heeltemal 'n ander aminosuur in daai posisie sit, wat dan tot gevolg gaan hê dat jy 'n verskillende proteïen kan kry op die ou einde. So net daai weer oor mutasies. Dan onthou van DNA profiele, dit is die streepieskodes wat ons gebruik. Ken asseblief 'n paar gebruike soos ons gebruik het in vaderskap, vir mense op te spoor,
weefsel vir orgaanoorplantings, 'n moordenaar te identifiseer. Lees asseblief net ook mooi die vraag. Ons het dit in die rekordeksamen gesien, waar hulle die hele storieetjie het gegaan oor wie die ouer is, en toe vra hulle vir nog ander redes om hierdie profiele te gebruik, en daar het 'n klomp van julle weer vaderskap gewys as 'n rede. So lees net baie mooi, as hulle vra vir ander redes, dat jy seker maak jy noem iets wat nou nie in die voorbeeld ter sprake was nie. Dan by die kruisings wat jy moet kan doen, jy moet 'n monohybride kruising kan doen, met ander woorde, ons kyk na een eienskap op 'n slag. Kyk asseblief op jou notas, op ons memos wat ons behandel het, op die memo van die rekordeksamen wat ek vir jou uitgedeel het, kyk asseblief waarvoor kry jy punte. P1, F1, bevrugting, meiose. Natuurlik moet bevrugting en meiose op die regte plek staan, voordat jy daarvoor kan punte kry, maar kyk asseblief waarvoor kry jy punte. Jy kan 'n hele klomp punte kry vir 'n kruising, nog voordat jy eintlik met die kruising begin het. Dan let net weer mooi op, wat is die verskil tussen 'n fenotipe en genotipe. Feno, hoe fisies hoe hy lyk, swart pels, lang hare, krulhare, wat ook al, en genotipe, hoe die gene dan lyk daarvan af, hoofletter, kleinletter ensovoorts. Dan moet jy die verskil ken tussen volledige, onvolledige en kodominansie. So volledige dominansie gaan daar 'n sterker dominante geen wees, en 'n swakker resessiewe geen, en die dominant gaan dan altyd oorheers. Onvolledige dominant is wanneer ons uit 'n rooi en 'n wit roos 'n pink roos kry, en kodominansie is as ons uit 'n rooi en 'n pink, 'n rooi en 'n wit roos 'n rooi en wit gespikkelde een kry. So albei eienskappe kom daar na vore. Dan moet jy ook oplet na geslagskoppelende oorerwing of geslagskoppelende siektes. Onthou asseblief ons werk met XX vir vroutjies, XY vir mannetjies. Ons praat hier van siektes soos hemofilie en kleurblindheid, so as hulle dit vir jou noem, dan hoef hulle nie vir jou te sê dis geslagskoppelend nie, maar hulle is lief daarvoor die losterruk om ander vreemde siektes te gebruik, en dan moet hulle vir jou spesifiseer, hierdie is 'n geslagskoppelende siekte, en dit is die dominante geen wat dit gaan veroorsaak, of dit word gedra op die X-kromosoom. Ons gaan gewoonlik net werk met X-kromosome, waar dit gedra word, maar dan moet jy mooi lees, is dit die dominante een wat dit veroorsaak, of al dan nie. So jy moet asseblief net seker maak dat jy daar baie mooi lees, en dan XX gebruik vir die vrou, en hoe ook al sy lyk, het sy die siekte, het sy dit nie, en XY dan vir die man. Die hybride kruisings hoef jy nie self te kan doen, al daai verskriklike baie blokkies nie, maar jy moet vrae daaroor kan beantwoord, dat ons kan sien, jy kan dit interpreteer. Dan ek kan byvoorbeeld vir jou vra om die gene te bepaal, soos wat ons in die rekordeksamen gesien het, of vir jou 'n klaar ingevulde blokkie te gee, 'n Punnett diagram te gee, en dan vir jou 1 of 2 blokkies uit te los, en te vra dat jy net daai spesifiekes gaan invul. So wees asseblief net seker dat jy dit kan interpreteer, en vra daaroor kan antwoord. Dan bloedgroepe, daar is 'n hele gedeelte daaroor in jou notas, ek gaan nie nou in detail daarin gaan nie, maar onthou asseblief net om dit te gaan leer. En dan Down-syndroom, wat tel as nie-disjunksie of non-disjunksie, en dit kan wees as gevolg van 'n skeiding wat nie plaasgevind het tydens anafase 1 of anafase 2 nie. So of hulle moet vir jou 'n klou gee in die vraag, was dit tydens die eerste fase anafase of die tweede anafase, of soos in die rekordeksamen moes hulle vir albei punte gegee het, hang af hoe jy dit geïnterpreteer het. So dit gaan oor wanneer die kromosome of die homoloog kromosoompare skei tydens anafase, dan skei dit nie ordentlik nie. So daar gaan niks na die een kant toe nie, maar albei na die ander kant toe, of geen kromatiek na die een kant toe nie, maar 'n hele kromosoom na die ander kant toe. En dan vir Down-syndroom spesifiek is dit altyd op kromosoom 21. Hierdie selfde non-disjunksie kan gebeur op ander kromosome, maar dan het dit ander afwykings tot gevolg. En dan evolusie. Biogeografie as bewys vir evolusie, dit is waar ons afgeskop het, en daar moet jy asseblief nie die mekaar raak met dit en spesiasie nie, maar biogeografie het te doen met kontinentale drywing, en die feit dat dit nou op verskillende
gedeeltes voorkom en hoe hulle dan daar ontwikkel het. So daar is baie ooreenkomste tussen spesiasie en biogeografie, maar kyk net asseblief mooi die notas wat ons gemaak het oor die twee, dat jy dit nou nie met mekaar verwar nie, maar biogeografie is 'n bewys vir evolusie. Okay, dit kan ook die gevolg dan hê tot spesiasie, maar nie alle spesiasie kom uit kontinentale drywing nie. So spesiasie, dan spesifiek, dit kan een van die voorbeelde kan wees as daar kontinentale drywing was en daar is nou aparte omstandighede en dit vorm dan 'n nuwe spesie, maar iets soos 'n vloed wat ewe skielik 'n groot rivier laat afkom het tussen 'n spesie deur en die spesie permanent van mekaar geskei het, is ook 'n manier hoe spesiasie kan plaasvind, 'n versperring wat kon voorkom. 'n aardbewing wat 'n sekere spesie dan skei in twee. So, twee dingetjies waarna ek wil hê jy moet oplet. Onthou asseblief om die regte terme te gebruik, soos by spesiasie, om dan te sê, die versperring is nou 'n rivier, of die see, of 'n berg wat gevorm het, of wat ook al die geval is. So die versperring moet jy noem, en dan by biogeografie as bewys vir evolusie, sowel as by spesiasie, moet jy na die voorbeeld kyk. Jy moet die gedeelte gaan leer, soos wat hy op jou nota staan, op jou eksamenriglyne ook staan, maar jy moet dit toepas tot die voorbeeld. Jy kan nie hier net praat van daar was 'n versperring nie. Jy moet spesifiek sê die see was die versperring, of jy moet noem hoe het hulle van mekaar geskei. Die wind het hulle gewaai en nou is daar 'n versperring. So jy moet baie mooi oplet dat jy spesifiek hierdie voorbeeld in jou antwoord inwerk. Iets soos hulle is blootgestel in verskillende omgewingstoestande, dan moet jy daai omgewingstoestande beskryf. Die een op die een plek waar die kontinente geskuif het, was dit nou baie koud, die ander plek was baie warm, of die een plek het ander tipe kos gehad, die ander plek het 'n ander tipe kos gehad en daarom moes hulle aanpas by hulle omgewing. So lees asseblief jou voorbeeld mooi, kyk vir enige leidrade wat jy in 'n prentjie kan sien of wat ook al, sodat jy daai so goed as moontlik kan beantwoord volgens die voorbeeld. Dan meganisme vir voortplantingsisolasie, daar was 'n klomp voorbeelde, verskillende hofmakery maniere, verskillende seisoene waarin hulle broei of paar bedoel ek. So kyk spesifiek net na daai voorbeeldjies, ek herinner jou maar net. En dan altyd baie punte of vir Darwin se teorie wat gefokus is op natuurlike seleksie, of Lamarck se teorie, of gepunte ewewig teorie. So dis is maar die 3 teorieë waarna ons kyk by evolusie. Daar is ook baie mooi uitgetikte antwoorde in jou boek, maar weer eens, maak dit relevant tot die voorbeeld. Kyk wat 'n voorbeeld gee hulle vir jou en sê, praat spesifiek van die kameelperde se nekke wat langer geword het of langer geword het oor tyd, as ons nou praat van Lamarck. En as jy dit dan moet beskryf aan die hand van Darwin, dat jy spesifiek dan praat van die lengte van die nekke, dat dit nie net klink asof jy die notaatjies net so uit jou kop uitgeleer nie, dit moet toegepas word tot die voorbeeld. Onthou ook gepunte ewewig het 'n grafiek by, waaroor hulle jou ook vragies kan vra. Dan ken die verskille tussen natuurlike seleksie en kunsmatige seleksie. Natuurlik dan die selektiewe krag kom uit die natuur uit, waarby kunsmatig is die mens. Kunsmatig is om menslike behoeftes te bevredig, daai tipe van ding. So kyk asseblief mooi daarna, ook in tabelvorm as hulle so sou vra. En dan menslike evolusie. Daar's verskille tussen mense en Afrika ape. Daar is so 'n tabel in jou notas ook. Ons kyk ook na die ooreenkomste tussen mense of hominide dan, Homo sapiens dan, en Afrika ape. So wanneer hulle spesifiek vra vir ooreenkomste of verskille van 'n skets af, maak asseblief net seker jy kan dit wat jy wil noem, die verskil wat jy wil noem, op die skets sien. Sekere goed is nie op alle sketse sigbaar nie, en dan kan jy dit nie as 'n verskil of 'n ooreenkoms gebruik word nie.
onthou om die voordele van bipedalisme of tweevoetigheid te leer en ook die voordele van 'n groter kranium, soos wat dit op die filogenese boom aangaan, hoe groter het die kranium geword en dit het 'n paar voordele, groter brein, beter besluitneming, daai tipe van goed. En dan die uit-Afrika hipotese, jy het menigte notas daaroor, leer dit net soos wat dit is, volg jou eksamenriglyne, kyk na fossiel, genetiese en kulturele bewyse. Die fossiele het ons daar gekyk na spesifieke fossiele wat op sekere tye gevind is, oudstes en waar dit gevind is. Geneties kyk ons na mitokondriale DNA en kulturele bewyse, gereedskap en daardie tipe van ding. So kyk asseblief mooi dat jy dit daar goed onder die knie het. Onthou ook asseblief, ons het baie tydlyne gedoen, filogenetiese bome gedoen, gaan kyk asseblief ook daarna weer, dat jy net dit inoefen van hoe om daai tydlyne te beantwoord. Kyk waar is ons die naaste nou en waar is dit die meeste miljoen jaar gelede, dat jy terugwerk daarna toe, partykeer loop het van bo na onder, ander keer loop het van onder na bo, so jy moet maar kyk hoe die voorbeeld of hoe die vraag gevra word, dat jy jouself net gaan oriënteer, wat is nou die mees onlangste, dat jy van daar af kan werk, maar jy doen gewoonlik heel goed in die wat jy kan aflees van die tydlyne af. Goed, en dan is dit nou die einde en tyd om tot ziens te sê. Baie sterkte met jou heel laaste voorbereiding vir lewenswetenskappe en dan sterkte met jou laaste vraestel. Ek weet die senuwees is maar wild, maar ek weet ook dat jy hard gewerk het deur die jaar en ek glo dat jy die vrugte daarvan gaan pluk. Ek bid dat jy baie suksesvol sal wees en dat al jou toekomsplanne 'n realiteit sal word. Ek weet jy droom vir jouself groot drome vir wat volgende jaar gaan inhou, en om so klein bietjie senuweeagtig daaroor te wees is ook doodnormaal, maar ek bid dat al daardie planne van jou mooi in plek sal val. Goed dan graad 12's, ek groet jou en ek hoop dat dit met jou sal goed gaan.